So dankie, dankie, dankie mense. Ons gaan nou ons laaste spreker na vore roep, né? Wat ek wil vir julle sê. Op social media het hulle altyd gesê, ja, julle is nie goed genoeg nie. Julle het nie degrees nie en julle het nie die nie, julle het nie daai nie. Maar God rig mense op wat hy klaar die pad gevat het in daai persoon se lewe om 'n voice te wees vir ons. So vandag het ons een van hulle hier saam met ons en ek wil vra dat almal gou net moet opstaan, asseblief. Kom ons gee 'n lekker hande klop vir ons Member of Parliament, Honorable Dwayne Jacobs. My naam is Dwayne Jacobs. Ek is die leier in die Wes-Kaap van die National Coloured Congress en ek is ook 'n member van die Provincial Parliament in die Wes-Kaap. Nou, let vir van hulle sien hulle hou so ek like hy nie, maar ek like my hande moet free is en ek like nie rond te beweeg. Mense, dankie dat julle uitgekom het. Dit is mos 'n Saterdag vandag, man. Ons weet 'n Saterdag vir ons mense is baie belangrik because dan kan ons 'n klomp goedes klaarmaak vir alles ons miskien deur die week werk. So ek het nie gekom om lank te praat nie because hulle sê hy manne wat so lank praat is hy manne wat 'n klomp snert praat, man. Net, sy wil 'n lang speech maak, dat beteken dit niks. Ek het net hier gekom vir die dinge wat saak maak en vir die dinge wat brand. Daai is hoekom ek hier gekom het, vir niks anders nie. So Donderdag het julle gesien het ons die SOPA klaar gemaak. Ons het hulle uitmekaar uitgemaak by die SOPA. Daar is nie 'n member in die provincial parliament wat vir ons kan klaarmaak daar nie. Cause niemand praat regtig oor die coloureds nie. Whether dit nou die PA is, die ANC, die DA, dit maak nie saak nie. They don't represent us in parliament. We represent the colored voice within parliament. En daai is die rede hoekom ek hier is vandag. Donderdag na ek my speech klaar gemaak het, toe is my bloeddruk net so hoog. Toe het hulle my geras daar vanaf hospitaal toe. Ek het gister huis toe gekom, die dokter het vir my gesê ek moet rus tot Maandag toe. Maar die mense van Saron roep uit. Ons mense is in moeilikheid en as ons kom hier in die Saron. En nie net Saron nie, almal die klein plekkies buite die Kaap. So vir my raak dit belangrik, man. Ek weet God het sy hand bo op my. Hy siekte vat hy nou weg because ons mense is meer sieker as wat ek siek is. Ons hele nasie is siek. So ons moet keer hy help mense en dis hoekom is ek hier vandag. Die rede hoekom ek hier is vandag en ek het saam met Auntie Lana gecommunicate. Ek dink 3 weke terug het Auntie Lana vir my iets gestuur van wat is die oom se naam? Oom Lind se erf wat die munisipaliteit nou wil hê, hy moet nou af van daai erf af en klomp dinge, klomp dinge. Anyway, ons het vir hulle 'n brief gestuur en gesê hulle moet dit stop, is het nou gestop. So ek het nou die 6de het ek nou 'n groot meeting met die burgemeester van Drakenstein, met almal hulle officials en met die mayor. So wat ek wil hê julle moet doen vir my, ek weet vir 'n feit as ek kyk na Saron en ek kyk miskien na Genadendal, daar is nie 'n difference tussen die twee nie. Right? Genadendal het mos nou vir transformasie. Ek weet nie vir wie het julle hier in die CPOA of CPF, vir wie het julle hier CPOA? CPA, né? Wat beteken dit in elk geval? Community Property Association. Community Property Association. Maar wat het hulle al reg gekry vir julle? Absolutely niks. Transformasie. Ek was 2 weke terug gehad toe daai mense alweer 500 plotte gegee vir hulle mense. Daai mense het almal hulle grond teruggekry, maar ons staan saam hulle daar. Die munisipaliteit het nie 'n sê daar oor Genadendal se grond nie. Daar is nie 'n wit man wat staan maar daar nie. Daar is ook nie 'n swart man wat staan maar daar nie. Ons wil dieselfde hê vir Saron. Yes. Ons wil dieselfde hê vir Saron. Jy moet nie wit mense staan maak hier nie. En jy moet ook nie swart mense staan maak hier nie. En ons moet ophou allow dat die DA of die ANC staan maak hier. Julle moet staan maak hier. Julle moet staan maak hier. So ons is prepared, mense, om te fight. Ons is prepared om deure af te trap, ons is prepared om opgesluit te word, maar ons is prepared om te sien dat julle kry wat julle deserve. Die gronde hier het die wit mense nie kom koop nie. Nog minne het dit aan die ANC behoort. Hulle het ons kom kry hier. Hulle het ons kom kry hierso. En hier is waar ons ons ouers en ons kinders se kinders se kinders gaan begrawe, want die is ons grond. Dis ons grond. Ons grond. So mense, wat ek wil hê julle moet doen, hier is leierskap van Saron. Lana hulle almal is hier. Ek soek elke probleempie. Whoever problems het hier with regards to grond, stuur hom na my kantoor toe. Stuur hom na my kantoor toe. Kyk hier. Hulle mos altyd lekker gelewe, man. Dat ons die Hobosel Council is hier. Ek sê hulle is Hobosels. Weet julle waar hoekom? Want hulle beteken niks vir ons mense nie. Solank hulle paycheck vir hulle en hulle families kan net lekker lewe, het hulle niks met ons te doen nie. Nou gaan ons vir hulle 'n bowl wys. Ons het members van parlement wat vir julle briewe sal skryf en julle sal reageer. Julle sal terugkom na ons toe because ons het nie die Hobosel Council is nie. Ons het mense daar wat bereid is om te fight vir die bruinman. Want ons moet nou sien, dis tyd dat ons moet nou lewe sodat ons dinge in plek kan sit vir ons kinders, se kinders, se kinders, se kinders. Die boer lewe al die jare lekker op ons grond. Daai tyd het gekom nou waar ons sê enough is enough. Dis nou ons se tyd nou. En ons is nie rassisties nie. Maar gee aan ons wat aan ons behoort. Wit, kyk vir wit. En swart, defend vir swart. Nou bruin, defend nou vir bruin. So mense, ons het 'n team hier. Soos ek gesê het vir Anlana, ons is nou besig because die myn ding wat ons wil weet by die munisipaliteit is, kykie, wat is julle storie as dit kom by Saron? Julle het mos nie grond daar nie. Julle het nie gekom met grond hier nie. Al wat julle as die munisipaliteit vir ons moet doen is maak verseker dat ons services in plek is. Because ons betaal rates en tax. Maar waar ons grond, waar dit kom by ons grond, los vir ons. Ons is daai Boesmans wat sal deel met die grond. Is ons grond, is Boesman grond. Is Boesman grond. Is Boesman grond. So ek het nou, soos julle weet, daar is nou 'n groot maats in die Kaap gewees, né? Klomp rastas mos en die kooi. So ek het nou vanaand spreek ek vir hulle ook aan as gevolg van 'n voutersblok. So ons het nou die eiers wat gaan begin saam vote. En ons het die kooi wat begin saam vote en as ons as 'n breinstem begin saam vote, imagine net wat kan ons doen? Imagine wat kan ons doen? Here, imagine ons ou in die Wes-Kaap, man. Weet julle wat sal ons doen? Ons is breinmense, né? Ons sal kyk na die arme swart mense, weet julle daai? As ons klaar uitgesort moet is, as ek 'n pot kos het en ek sien my mense het almal geëet. Onthou wat God vir ons sê. Moet net daai oorige kos gooi vir die honde nie. Gee dit vir daai arme mense. Ons is die breinman wat die swart man en die wit man kan hare trek, man. Is net ons wat dit sal kan doen, mense. As God praat, as die Bybel praat, hy praat net van brons. Van wie praat hy? Die Bybel praat nie van wit nie. Die Bybel praat nie van swart nie. Hy praat van brons. Hy praat van brons. Is ek reg? So wie is die brons? Is ons. Is ons. So wat ons sê is, ons is nie rassisties nie. Maar is tyd laat ons gou net kyk na onsself. Van ek kan nie vir jou visit na my huis toe as ek net een kamertjie het nie. Maar as ek my huis aangebou het en ek het 3 kamers, moet 'n ekstra kamer, dan kan ek jou sê kom my bro, ek het 'n ekstra kamer. Maar ek kan nie vir jou sê kom as ek 'n ekstra kamer het nie. Verstaan jy my bro? Ek kan nie vir jou sê my bro, kom werk by my as ek nie werk het vir my mense nie. So wat sê ons? Laat ons gou eers kyk na ons eie mense wat al vir 400 jaar in slavery gewees het. En once ons alright is, then we will look to our neighbors and say, yes, help. But you cannot help your neighbor if you can't help yourself. So nou, bruin man, ons het tyd het gekom om onsself te help. Ons moet onsself help. So ek sê vir julle, in die wonderlike naam van God die Vader, God die Seun en God die Heilige Gees, sê ek vir julle vandag, my mense, ek is lief vir julle. Ek gaan nou die pad vat, maar elke probleempie wat julle het, stuur hom na my kantoor toe en ek defend hom, nie net met liefde nie, maar met waarheid en trust, my mense. Amase! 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 Leiers, ek gaan vir julle sien, leiers.